So Johnny Klein, jy is 'n voorleser en 'n akteur, maar waar vandaan kom jy? Kobus, ek is 'n Noord-Kaper. Ek kom van Groblershoop af. Ek is gebore in Appington, maar Groblershoop is so 120 kilos uit Appington uit. Is actually mooi in die middel van Prieska en Appington. Klein dorpie. En waar die drama gogga jou toe gebyt? Toe ek baie klein was in sub A, het ek 'n gedig gedoen met die naam van my pa se bakker. En 'n bakker se seun is ek, hy bak die brode en ek kan nie meer onthou dit so lekker nie, maar ek het dit gedoen, dit was my heel eerste ding ooit gewees. En dis waar ek geweet het, ek wil graag eendag as ek groot is 'n akteur word. Op die verhoog? Nee, dit was in skool gewees, of hoe bedoel jy nou? Wil jy ook graag op die verhoog opgetree? Daai tyd het ek nog nie geweet wat 'n akteur is hy en waar hulle perform nie. Ek het net geweet, ons doen skoolkonsertjies elke keer en ek het net geweet, ek wil dit elke keer doen, ja. En toe het jy drama gestudeer? Ek het drama studeer by die Technikon Pretoria, nou is dit die Tshwane University of Technology. Ek het 'n actrice ontmoet by die naam van Ilse Klink. Ek het na haar toe gegaan en by haar gehoor wat 'n mens nog kan doen om 'n akteur te word. En toe het sy vir my gehelp aansoek doen by die Technikon en ook aansoek gedoen vir beurse en goeders. En dis hoe ek ingekom het, ja, drama geswat het. En toe baie by kinderteater betrokke geraak en mense sê om vir Johnny Klein op verhoog te sien in 'n kinderproduksie is 'n belewenis. Hoekom kinderteater? Oh, ek het nog altyd 'n liefde vir kinders gehad. Ek weet ek gaan seker nooit eendag kinders kry nie, maar ek geniet dit verskriklik om met kinders te werk. Hulle is altyd die eerlikste mense wat vir jou iets reguit gaan sê. As ietsie nie werk op die verhoogie, gaan hulle sommer vir jou uitskree ook. En om verskillende karakters te kan speel is vir my die lekkerste ding ooit. En dit doen jy gewoonlik net in kinderteater meeste van die tyd. En dis hoekom ek so lief is vir kinderteater ook. En jy moet veelsuidig wees natuurlik. Jy ja. Baie fisies ook speel. Yep, en met jou stem verskillende dinge doen. Yep, en dis ook die lekkerste van kinderteater. Jy speel met jou stem verskriklik baie. En omdat jy diertjies speel soos honde en katte en mense, enige ding kan speel in 'n kinderteater ding, is dit ook wat dit lekker maak. Mm. Want dis karakterwerk. En ek is 'n karakteracteur ook. Dis hoekom ek ook meer van radio en van teater in plaas van TV. En dan radio is nou 'n groot liefde vir jou. O ja, van kleins af. Net soos wat ek in sub A besef het, ek wil eendag 'n akteur word, het ek elke dag na skool na die vervolgverhale geluister as ek by die huis kom na skool. En na dit 'n middagslaapie gevat, opgestaan, my huiswerk gedoen. Dit was soos 'n routine gewees. Ja. En in die oggende vroeg, natuurlik as ek nou reg maak vir skool, is RSG ook aan altyd gewees. Ja. Toe jy nou die boek voorgelees Amraal, wat ek dink jy baie baie geniet het, maar nou lyk dit my het ons goud raak geboor met hierdie stories van die Sandveld stories van Ferdinand Dais. Ja. Op hierdie oomblik lees ons nou die Pomporrel konsert en ander Sandveld stories voor. En dit lyk my dit is amper asof jy die skrywer is van hierdie stories, want as 'n mens luister hoe jy dit voorlees, Johnny, dis meer as net 'n voorlesing. Hoekom werk dit vir jou so goed? Kobus, eerste ding seker, in Groblershoop en Appington se wêreld. Dis naby aan Namakwa. Ek dink Sandveld is Namakwa se kant, nee. En daar praat ons ook van kenners en van Kobus goed en die aksent is baie baie na aan mekaar as wat die Ferdinand Dais aksent in die boeke is. En ek dink dis wat dit vir my bietjie makliker maak om die aksent te kan regkry. En die manier hoe hy skryf, dis nie lees. Hoe kan ek dit nou verduidelik? Dis half, jy is klaar in 'n karakter. Dis 'n karakter wat die storie vertel aan die luisteraars. Is 'n baie spesifieke dialek waarna dit skryf. Yes, dit ook, ja. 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 Hermans Askies se operasie. Wat in die man se lewe verkeerd geloop het, sal ek nou nie weet nie. Maar dat dit iets te maak moet gehad het met 'n mens se natuur, dis nou seker. Hermans was maklik die skuurste mens gewees wat ek geken het en nog ken. As die mansmense by mekaar kom, so donker aan se kant na die ete en drinke na die kraal se kant toe geloop het om te gaan kyk of die hekke toe is, soos hulle nou maar sal gesê het, dan het Hermans gebesluit dat hy maar liewester sal gaan kyk of die lyndraad so 'n 500 tree van die huis af nog regop staan.
Wat het nou weer moeilijk maak, want het is nie gewone Afrikaans waar jy dit lees nie. So, dit, jy moet baie goed voorberei vir hierdie voorlesings. Jep. Ek het voorlesingklasse gekry by Evert Snyman. En Evert was hektiek gewees op klemme. En ek verstaan vandag hoekom, want as 'n klem verkeerd is, gooi dit die hele story omver. Want dan is dit op 'n ander, dan is die klem op 'n ander woord. En elke keer as ek voorberei nog steeds, ek het laas klas gehad by Evert, net voordat hy oorlede is, maar elke keer nog steeds as ek voorberei vir 'n drama, vir 'n vervolgverhaal of vir die boekvoorlesing, dan merk ek altyd my klemme eerste, dat ek kan weet waar lê die klemme in waaroor gaan die story. En Ferdinand Duist het 'n neiging om nogal baie lang sinne te skryf, maar ek moet ook sê, hy skryf hom so, dat daar in elke sin 'n spesifieke pauze is waar jy kan 'n streepietjie trek, soos wat ek nou maak in my tekste, 'n streepietjie trek waar ek 'n pauze ook kan vat. En gewoonlik, soos gister met die opname, Kobus is nou die regisseur, dan, omdat die woorde nog die ou Afrikaanse woorde is, spreek ook, omdat jy nou lees, spreek jy dit partykeer baie verkeerd uit, en dis ook omdat ook so belangrik is om 'n regisseur by jou te hê as 'n voorleser, want partykeer lees jy jou sin en dan sit jy ietsiekie in wat nie daar hoort nie, of jy lees die sin of die woord vooruit, en dan as jy weer by hom kom, dan lees jy 'n heel ander woord wat miskien dieselfde klink as daai enetjie, en dan is dit verkeerd, en jy as leser kom het jy altyd agter. Dit is hoekom dit belangrik is as daar 'n regisseur is wat vir jou kan stop elke keer en sê nee, jy het verkeerde woord gesê. Ja. Ek het getel, die een sin wat jy gelees het was 77 woorde lang. Wow. So dit is stamina om boekvoorlesing te doen, en dan hierdie stories het daai bietjie ekstra, want jy moet ook die karakters moet jy weergee. Ja. So dis nie net 'n doodgewone vertelling nie, dit is eintlik 'n hele wêreld wat jy moet herskep deur jou stem. Ja. Ek dink dis wat die vertel van die storie so lekker maak, omdat dit al vir my, ek sien dit nie as 'n boek nie, ek sien dit as 'n play wat ek actually opdra, wat ek actually besig is om te perform. Een persoons vertoning, ja, as ek het so kan sê. En dis wat het vir my ook so lekker maak, dis actually om nie net te kan lees nie, om ook te kan speel met jou stem die hele tyd, is vir my lekker van hierdie boek. Hoe ek die luisteraar betrek gewoonlik is in my kop verbeel ek, die mic wat hier voor my is die persoon vir wie ek die story vertel. En soos by TV gewoonlik moet 'n mens baie kleiner speel. Hier by radio, omdat ek nou vir myself verbeel die persoon sit hier voor my, dis die mic, is dit ook 'n meer intieme ding, van dit voel vir my ek gesels met iemand wat by my sit en nie die luisteraar wat by die huis sit by die radio nie. En ook omdat ek kom nou weer terug by die regisseurskap, ook omdat ek weet Kobus en Nirja sit aan die ander kant, daar is iemand op daai oomblik wat dan my luister van wie ek die story vertel, sit ek in my kop, okay, vertel vir Kobus en vir Nirja die story, in plaas van verbeel jou daar's iemand anders. Of 'n paar duisend mense wat luister. Yes. En ek het ook gehoor, iewers op 'n stadium met 'n omroeper vir my gesê, ek moet nooit vir almal die story vertel, jy kies altyd vir een persoon, want by radio gaan dit oor, dis nie 'n gehoor wat daar sit en luister nie, dis een persoon wat gewoonlik by die radio is, en dis hoekom jy vir daai persoon dit moet vertel. Maar dit was veral as daar 'n vroumens op die toneel geverskyn het, laat hy skoon verbouereer geraak het. In 'n sulke tye wat die arme Hermans dan allerhande eienaardige goeders gesê en gedoen het, net om nie niks te sê of te doen nie. En nes hy iets gesê of gedoen het, het hy gesê, "Askies tog," want hy het sommer geweet het was weer verkeerd gesê en gedoen gewees. Ja. Jou een gunsteling story uit die wat jy nou gelees het? Nee, ek het nie 'n gunsteling nie, ek het 'n klomp. Nou mag gee 'n paar dan. Die besige prokureur was vanoggend op. Suster met die snor, en dan ek het eintlik ook nie eintlik nie, ja, maar kom ek kyk net gou-gou waar is hy nou. Daai met die familie wat so deurmekaar is, die gekonfoeste geslagregisters. Daai storie maak eintlik nie sin nie. Maar omdat die familie so
geverduidelik word oor hoe hulle allemaal by mekaar kom, is het vir my so mooi, want dit maak eintlik sin, as jy dit actually lees en verstaan, maar omdat jy luisteraar dit nou vir die eerste keer gaan hoor, maak het nie eintlik sin nie, maar aan die einde wat sin maak, is eintlik net die laaste sin aan die einde. En dis wat die story so sterk maak vir my, en dis wat vir my so mooi is ook van die story. So, hy is een van my gunstelinge, daar so baie, ek kan nie eintlik kies uit die klomp uit.